Ons gedeelte vanmôre gaan wonderlik wees. Ek bid dat die Here werklik waar vanmôre met elkeen van ons ontmoeting sal hê. Kom ons buig ons hoofde voor die Here. Ek wil graag vir ons as 'n voorbidding Psalm 131 lees. Jy hoef nie daar oop te maak nie, maar kom ons buig ons hoofde voor die Here. O Here, my hart is nie hoog en my oë nie trots nie. Ook wandel ek nie in die dinge wat vir my te groot en te wonderbaar is nie. Waarlik, ek het my siel tot bedaring gebring en stil gemaak. Soos 'n gespeende kind by sy moeder, soos 'n gespeende kind is my siel in my. Wag op die Here, o Israel, van nou af tot in ewigheid. Ja Here, die begeerte van ons harte is om 'n absolute afhanklikheid van U te leef. Te weet Here dat U alleen bepaal die tye. U alleen is in beheer van alles. Dis vir ons wonderlik, Here, dit maak ons rustig hier binne in ons om te weet U regeer. Mag alles wat ons doen U naam verheerlik. Amen. Genade en vrede vir U van God ons Vader en Here Jesus Christus deur die kragvolle werking van sy Heilige Gees. Kom ons blaai saam na Hebreers toe. Ons is besig met Hebreers 10. Hebreers 10. Hebreers 10 en ons gaan lees vanmôre van vers 32 af. Hebreers 10 vers 32. Gedeelte wat ons vooraf hanteer het vir ons vertel, so 2 weke terug het ons gesels oor ons kan in die allerheiligste wandel, omdat Christus vir ons moontlik gemaak het. Ons het gepraat oor, kan ons maar net aangaan nou met ons lewens, dat God ons gaan straf, dat daar 'n oordeel is wat voorlê. En dan vanmôre kyk ons van vers 32 af, van Hebreers 10 vers 32. Kom ons vra vir die Here om vir ons die woord oop te maak. O Here, in diepe afhanklikheid, kom ons vanmôre voor U. Ons weet, Here, dat ons in 'n tydperk lewe van absolute onsekerheid. Maar dat ons as gelowiges ongelooflike vastigheid, sekerheid het. Want ja, Here, dis in U. Dis in U, Vader, wat geskep het, wat onderhou, wat lief het. Dis in U, Christus Jesus, wat vir ons gesterf het, wat vir ons die oorwinning bewerkstellig het. Dis in U, Heilige Gees, wat U binne in ons roep, Abba, Vader. Wat met 'n proses van heiligmaking binne in ons besig is. Nou Here, die gebed van ons harte is dat U vir ons die woord sal oopmaak. Dat ons dit sal hoor en dat ons daardeur sal groei. Is die gebed van ons harte. Amen. Hebreërs 10 vers 32. Maar onthou die vorige dae, waarin julle toe julle verlig geword het, 'n groot lydingsworsteling deurstaan het. Gedeeltelik omdat julle deur smaad en verdrukking 'n skouspel geword het. Gedeeltelik omdat julle deelgenote geword het van die wat in so 'n toestand verkeer het. Want julle het dan ook saam met my gevoel in my boeye, en julle het die berowing van julle goed met blydskap aanvaar, omdat julle geweet het dat julle in julself 'n beter en 'n blywende besitting in die hemele het. Werk dan julle vrymoedigheid, wat 'n groot beloning het, nie weg nie. Want julle het lydsaamheid nodig om, nadat julle die wil van God gedoen het, die belofte te verkry. Want nog 'n klein tydjie, en hy wat kom sal kom en nie versuim nie. Maar die regverdige sal uit die geloof lewe. En as hy hom onttrek, het my siel geen welbehae in hom nie. Maar by ons is daar geen onttrekking tot verderf nie, maar geloof tot behoud van lewe. Net tot sover. Volgende week gaan ons gesels oor wat behels dit, wat beteken dit om geloof te hê. Ja, vandag is die woord om geloof te hê so 'n goedkoop woord, maar
wat beteken hierdie woord geloof? Vanmôre wil ons gesels oor lyding. Lyding. Om deur lyding te gaan as jy 'n gelowige is. Nou, eers moet ons gou vir mekaar sê, lyding, as ons praat oor lyding, praat ons nie oor iemand wat siek word nie. Ons praat nie oor iemand wat kanker het nie. Ons praat nie oor iemand wat net in die loop van die lewe sy werk verloor nie. Ons praat oor mense wat kinders van die Here is, en omdat hulle kinders van die Here is, lyding ervaar. Dit is nogal vir my tragies dat so baie keer as gelowiges praat oor lyding, is dit asof hulle dink dat daar sekere plekke in die wêreld is. As jy Christen is en jy woon daar, dan is die lyding verskriklik. Maar hier by ons, en dan baie mense sal sê, ek dank die Here dat ons nie lyding ervaar hier in Suid-Afrika nie. Dis een van die dinge wat ek glad nie kan verstaan nie. Dat jy kan sê dat jy 'n kind van die Here is, selfs in Suid-Afrika, en dat jy nie lyding ervaar nie. Nou, miskien is dit nodig om vir mekaar te sê, wat is die rede, hoekom so baie mense wat bely dat hulle kinders van die Here is, nie lyding ervaar nie. En ek wil baie graag hê, ons moet baie naby aan die woord kom staan, en kyk wat die woord vir ons hieroor leer. Dat jy nie op die ou ende sê nie, ja, dis Johan se idee, maar ek stem nie lekker saam nie, dat jy sal sien, dis wat die woord vir ons leer. Nou, die skrywer van Hebreers begin om vir hulle te vertel, en hy sê vir hulle, hoe hulle in die begin van hulle bekering hierdie lydingsworsteling gehad het. In die begin van hulle bekering. Nou, as jy baie keer, as jy vir iemand kyk wat pas tot bekering gekom het, is dit nogal wonderlik om te sien hoe opgewonde so 'n persoon is. Hy kan nie ophou om oor die Here te praat en wat die Here in sy lewe gedoen het en hoe hy die ou dinge laat staan het en hoe hy alles nou verander het, hy het 'n nuwe rigting ingeslaan. En ewe skielik daai begin wat jy saam met die Here stap, nou begin jy jou vriende te verloor. En ewe skielik mense kyk jou snaaks aan. En daarom begin die skrywer en hy sê vir ons, onthou die lydingsworsteling wat jy in die begin gehad het. Dink terug aan hoe jy gelei het vir die Here aan die begin. Baie mense sal vir my sê, ja, ek het tot bekering gekom, maar ek het nog nie lyding ervaar nie. Die rede daarvoor, my liewe broer en suster, as jy vanmôre vir my sê, jy het nog nie ervaar nie, is omdat jy doodstil bly. Want die wêreld waarin ons lewe, is in stryd met dit wat God verkondig in sy woord, oor alles. Daar is nie 'n ding waaroor jy kan gesels met iemand waar die wêreld nie in stryd is mee nie. As jy dink in die huwelik vandag, hoe word die huwelik uitgebeeld? Wat sê die Bybel? Huwelik is tussen 'n man en 'n vrou. Seks is binnekant die huwelik, tussen die man en die vrou. Mag jy skei? Nee, sê die Bybel vir ons. Mag daar vuil taal uit jou mond uitkom? Nee. Hoe moet jy optree in jou werk? Eerlik wees in alles wat jy doen. So, hoe moet jy optree teenoor ander mense? Mense van ander rasse. Jy moet hulle lief hê. Jy moet jou vyande lief hê. Daar's niks waaroor ons kan praat met iemand in die wêreld nie, waar jy nie sal agterkom, daar's 'n absolute antagonisme, daar's 'n weerstand die oomblik as jy praat oor Jesus Christus. Want die Bybel leer vir ons dat hierdie woord is nie in ooreenstemming met mense se vlees nie. Dis in stryd met die vlees. Dis anderste as wat die wêreld verkondig. En daarom wil ek begin om vir julle te vertel dat Jesus was baie duidelik met sy volgelinge dat hulle lyding sou ervaar. Van die begin af. Hy kom in die bergpredikasie en wat is een van die eerste dinge wat hy vir hulle vertel waaroor hulle gelukkig moet wees? Wees bly wanneer alle van julle al wat sleg is van julle sê. Hoekom? Want julle loon is groot in die hemel. Hulle het dieselfde met die profete gedoen. So dis nie net julle nie, die profete is dieselfde hanteer. Daar was nog nooit 'n tyd gewees dat God se woord aanvaar is deur die mens nie. In Matteus 24 vers 9 sê Jesus, dan sal hulle julle aan verdrukking oorgee en julle doodmaak. So dit kan wees dat jy ook fisies op jou einde ly, in terme van dat hulle jou sal slaan, dat hulle jou sal doodmaak. Hy sê, en julle sal deur al die nasies gehaat word ter wille van my naam, al die nasies. So dit maak nie saak of jy bly tussen mense wat pink, blou,
groen, swart, bruin, wit, wat ook al is nie, mense sal teen jou opstaan as jy die woord van God leer. Alle nasies. Jesus vertel vir in Lukas 12, en miskien wil jy dit saam met my lees, want dis 'n gedeelte wat so duidelik is oor dit wat ons ook sal deurgaan. Lukas 12 vers 49. Lukas 12 vers 49. Jesus sê, ek het gekom om vuur op die aarde te werp. En hoe wens ek dat dit al aangesteek was? Maar ek het 'n doop om meer gedoop te word, en hoe benoud word ek totdat dit volbring is. Jesus vertel waar hy sou gaan, sy sterwe, opstanding. Vers 51, dink julle dat ek gekom het om vrede op aarde te gee? Nee, sê ek vir julle, maar eerder verdeeldheid. Baie duidelik, het Jesus gekom om vrede op aarde te bring? Nee, hy het nie. Bybel sê so. Bybel sê hy het nie gekom om vrede te bring nie, maar verdeeldheid. Vers 52, van nou af sal daar 5 in een huis verdeeld wees, 3 teen 2 en 2 teen 3. Die vader sal verdeeld wees teen die seun en die seun teen die vader, die moeder teen die dogter en die dogter teen die moeder, die skoonmoeder teen die skoondogter en die skoondogter teen haar skoonmoeder. Daar sal verdeeldheid wees. Daar sal verdeeldheid wees. In Johannes 16 vers 33 sê Jesus, dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. Dat julle in my vrede kan hê. Hoekom? In die wêreld sal julle verdrukkinge hê. Maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. In die wêreld sal julle verdrukkinge hê. En dan kom die apostels. Jy hoor wat sê Jesus. Wat is die apostels se boodskap aan die mense wat hulle die evangelie verkondig? Handelinge 14 vers 22, en die siele van die disippels versterk en hulle vermaan. Kyk so, hulle versterk die mense se siele, hulle vermaan hulle om in die geloof te bly, en dan luister wat sê hulle vir hulle. Hierdie mense wat pas tot bekering gekom het. Luister wat sê hy vir hulle. Ons moet deur baie verdrukkinge in die koninkryk van God gaan. Ons moet deur baie verdrukkinge ingaan. So moet jy baie verdrukkinge ingaan. As jy kind van die Here is, baie verdrukkinge sal jy ingaan. Is dit nie wat Jesus oor en oor gesê het nie? Het hy nie van die begin af vir die mense dit duidelik gemaak het, dat hulle die prys moet bereken, want die prys is hoog? Het hy nie vir die mense wat hom wil volg en sê, Here, ek sal u volg, vir hulle gesê, mense, laat die dooies hulle eie dooies begrawe. Die wat die hand aan die ploeg slaan en terugkyk is nie werd om in die koninkryk te kom. En hier die disippels wat opvolg op hierdie boodskap om vir hulle te sê, julle gaan deur baie verdrukkinge in die koninkryk ingaan. 1 Tessalonisense 1 vers 6, en julle het navolgers van ons geword. Julle het navolgers van ons geword. En van die Here, deurdat julle die woord in baie verdrukking ontvang het met die blydskap in die Heilige Gees. Hulle sê julle het navolgers geword van ons en van Christus. Hoekom? Want julle het deur baie verdrukking in die koninkryk van God ingegaan. Deur baie verdrukking het julle ingegaan. Dis interessant genoeg dat die apostels tot oor hierdie roem praat, as hy praat oor hoe ons moet roem, is dit ook in terme van ons verdrukking. Luister wat sê Romeine 5 vers 3. En nie dit alleen nie, maar ons roem ook in ons verdrukkinge. Ons roem daar. Ons is bly oor die verdrukking wat ons gelei het. Ons roem daarin. Omdat ons weet dat die verdrukking lydsaamheid werk duur. Verdrukking bring geduld in ons lewens. Die verdrukking is belangrik in ons lewens. En hy sê vir hulle, roem daarin. Daarom is Paulus, as hy vertel van 2 Korintiërs 11, as hy vertel vir hulle oor wie hy is en waardeur hy gaan het in sy lewe, dan vertel hy vir hulle, mense, ek het 3 keer omtrent, het ek skrifbreek gelei. 5 keer het die Jode my geslaan, 39 houe. 5 keer. Ek sê 5 keer 39 houe geslaan word. Ergens sê jy, Here, ek dink ek het nou genoeg gehad. Paulus sê, ek het 5 keer dit gedoen. Dis nie al nie. Ek is met stokke geslaan, 3 keer. Ek is gestenig. Paulus kan daaroor roem, en is moontlik gemaak deur Christus, en hy is bly daaroor. Die apostels, nadat hulle die eerste keer geslaan is,
deur die Joodse raad, gaan hulle daaruit en wat doen hulle? Hulle is bly dat hulle ter wille van die Here gelei het. Hulle is bly daaroor. As jy kyk nou na vers 33 van Hebreers 10, kyk gou nou na vers 33 van Hebreers 10 toe. Hy sê die volgende. Hy sê gedeeltelik, nou die Griekse woord daar te maak met aan die een kant, so kom ons vertaal dit so, aan die een kant, omdat julle deur die smaad en verdrukking skouspel geword het, en dan sê hy aan die ander kant, omdat julle deelgenote geword het van die wat in so 'n toestand verkeer. So nie net het hulle die lyding ervaar in hulle eie lewens nie, maar hulle was ook deelgenote gewees van ander wat gelei het. Hulle was bereid gewees om hulle self te identifiseer deur ander wat deur lyding gaan het in hulle lewens. En dit gebeur so maklik dat 'n kind van die Here ly en dat ander kinders van die Here ewe skielik back af van daai persoon af. Ek wil hom nie deur dieselfde gaan as daai persoon nie. Nee, die kind van die Here is iemand wat daai persoon juis in daai tyd ondersteun, juis by daai persoon staan, wat bereid is om op te staan vir die Here en wat lyding ervaar. Die gelowiges het by daai persoon gestaan. 1 Petrus 5 vers 9 sê, hom moet julle teestaan, staan vastig in die geloof, omdat julle weet dat dieselfde lyding opgelê word aan die broederskap wat in die wêreld is, dieselfde lyding van ons broers in die wêreld. Ons gaan ook deur lyding gaan. Ons broers gaan ook deur lyding. In 1 Korintiërs 12 sê Paulus, as die een lid ly al die lede. As iemand in die liggaam ly almal saam. As een persoon opstaan vir die Here en hy ly as gevolg daarvan, dan staan almal van ons by hom. Paulus is so opgewonde oor so baie, wat hy is in die gevangenis, en so baie van hulle het saam met hom gestaan. So baie van hulle het gesê, ons staan saam met Paulus. Hulle het hom besoek, hulle het vir hom kos gevat terwyl hy daar is. Terwyl ander mense hom gehaat het, was hulle nie vreesbevange gewees om hom te ondersteun nie. Selfs al het hulle geweet, hulle staan self ook die kans om gearresteer te word. Self ook die kans om lyding te ervaar. Het Jesus dit nie so mooi vir ons vertel in Matteus 25? As hy vir hulle sê, ek was naak en julle het my geklee. As hy die hoof is hy die hoof van die liggaam. En daarom as ek enigeen van die broers en susters in die Here ondersteun en by hulle staan as hulle lyding ervaar as gevolg daarvan dat hulle vir die Here lewe, is ek besig om dit te doen aan hom. Ek was naak en julle het my geklee. Ek was siek en julle het my besoek. In die gevangenis was ek en julle het na my gekom. En die koning sal antwoord vers 40. En vir hulle sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit gedoen het aan een van die geringstes van hierdie broeders van my, het julle dit aan my gedoen. As julle dit gedoen het aan een van die geringste broeders van my, gedoen aan my. Ek wil jou vertel, as iemand deur lyding gaan in sy lewe, as hy kind van die Here is en hy staan op vir dit wat reg is een van die slegste dinge in sy lewens as medegelowiges ewe skielik nie by hom staan nie. As die moeilikste tye wat hy baie keer ervaar het, is dit van gelowiges wat sy lewe bevraagteken, as hy deur moeilike tye gaan. Ek kan onthou baie keer in my eie lewe deur lyding gaan, hoeveel mense by jou staan, hoeveel mense sal jou onderskraag, hoeveel mense sal jou ondersteun, as jy 'n kind van die Here is. As ons kinders van die Here is, nie net gaan ons self daardeur gaan nie, en as jy 'n kind van die Here is en jy gaan self daardeur, dan verstaan jy hoe belangrik is dit om ander gelowiges te ondersteun. Maar as jy nie self daardeur gaan nie, dan verstaan jy dit nie. En die rede hoekom jy nie self daardeur gaan nie, is baie duidelik. Jy is besig om stil te bly. Maar hy gaan verder met hierdie lyding. Hy vertel ook vir hulle hierdie lyding het ook te maak gehad met hulle berowing van hulle goeders. Hulle die berowing van hulle goed met blydskap aanvaar. Imagine, mense kom en hulle vat al jou goed. Hulle kom in jou huis en hulle vat alles wat in jou hoort. Sal jy dit met blydskap aanvaar en sê, Here, dankie, U het dit vir my gegee vir 'n bepaalde tyd. Hier kom mense en hulle vat dit van my af weg.
dankie daarvoor. Here, dis amazing dat ek kan alles verloor ter wille van U en U koninkryk. Oor en oor was dit die waarheid gewees van die apostels, van die vroeë kerk, deur die geskiedenis van gelowiges wat vir die Here geleef het. Hulle het baie keer alles wat hulle gehad het hulle verloor. Is jy bereid om alles te verloor? Is jy bereid om te sê, Here, ek gaan vir U lewe, maak nie saak, al verloor ek my beroep nie, al verloor ek my pos by die maatskappy nie, maak nie saak waardeur ek gaan nie, Here, ek is bereid om dit te doen en ek gaan dit met blydskap doen. Dis 'n tragedie as mense beginne in 'n toestand gaan oor goeders wat nie belangrik is nie en hulle verloor dit, terwyl hulle die ewige kan behou. Wat is ons prioriteite as die tydelike vir ons maak dat ons daaroor hartseer is, maar die ewige is ons nie? En net so dit te maak oor ons getuienis in hierdie wêreld. Ons sê vir die mense met ons lewens, wat is vir my belangriker? Dat jy in die koninkryk van God inkom, as wat jy my lief het. Het is belangriker dat ek jou vertel dat jy nodig het om Jesus Christus te aanvaar, dat jy in die allerheiligste saam met hom sal wandel, as dat jy my sal aanvaar. Die oomblik as ons deur lyding in ons lewens gaan, ons verloor ons goeders, ons verloor ons besittings, is ons besig om deelgenote te wees aan God se koninkryk. Filippense 3 vers 10, sodat ek hom kan ken, en die krag van sy opstanding en die gemeenskap aan sy lyde. In my lyding ervaar ek ook gemeenskap aan sy lyding, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Hoe meer ek deur lyding gaan, en dis die wonderlike van lyding, hoe meer ek deur lyding gaan in my lewe, hoe meer sterwe ek in my lewe vir dit wat in die wêreld belangrik is en wat deur die wêreld as hoog geag word. Ek word gelykvormigheid aan sy dood. Dood vir die wêreld. Dood vir die dinge wat in hierdie wêreld so belangrik is. Kolossense 1 vers 24, nou verbly ek my in my lyding, vir julle en vul in my vlees aan die oorblyfsels van die verdrukking van Christus vir sy liggaam wat die gemeente is. Luister mooi na hierdie gedeelte. Kolossense 1 vers 24. Nou verbly ek my in my lyding vir julle en vul in my vlees aan die oorblyfsel van die verdrukking van Christus vir sy liggaam. Daar's 'n oorblyfsel van die verdrukking wat oorbly. Christus het gelei, maar die gemeente wat sy liggaam is, gaan ook ly. Daar is 'n gedeelte van lyding wat bepaal is deur God die Vader, wat oor die kerk van die Here Jesus Christus gaan wees. En Paulus sê, ek is bly hieroor, want ek het deel aan hierdie sekere deel van verdrukking wat oor die kerk gaan kom, het ek deel daaraan. Ek is bly daaroor. Ons het 'n beter besitting in die hemele. Hoekom is ons besig om ons goederes prys te gee? Hoekom is ons bereid om lyding te ervaar? Nie omdat ons klomp masochiste is. Nie omdat die Christen 'n masochist is en hy hou daarvan om te ly nie. Glad nie. Christen hou net so min daaroor om te ly. Hy wil nie graag ly nie. Om die waarheid te sê, Christene wat aan die brand is vir die Here, hulle sal sê, hoor hierso, ek hou nie daarvan nie. Dis nie wat ek wil gee nie, dis nie wat ek begeer nie. Dis wat God opgelê, dit sal so wees. En ek weet dit as ek evangelie gaan verkondig. Maar wat is die rede hoekom ek dit doen? Want ek het 'n beter blywende, beteken dit gaan nie ophou nie, 'n blywende besitting in die hemel. En dis ewig. Want alles wat op die aarde is, wat ek hier op hierdie aarde kan verloor. Al my vriende, my familie, al hierdie dinge op aarde is tydelik. My besittings is tydelik. Dit wat ek by die Here gaan wen, en dit wat ek by hom gaan kry, is absoluut ewig. Luister wat sê 1 Petrus 1 vers 4. Sodat ons 'n onverganklike en onbesmette en onverwelklike erfenis kan verkry, wat in die hemele bewaar is vir ons. 'n Erfenis wat nie gaan ophou nie.
'n erfenis wat nie op 'n stadium aan sal wees en die volgende oomblik weg sal wees nie. Dit sal nooit vergaan nie. Dis ewig. So wat reiling? Is hierdie reiling enigstens verskriklik erg? Nee, dit is die tydelike vir die ewige wat altyd is. Dis my reiling. Dis die moeite werd. Daarom onthou die gelykenisse wat Jesus vertel, 2 gelykenisse. Die een oor die skat en die ander oor die parel. Wat het hulle gedoen? Die ou met die parel, wat het hy gedoen? Hy het hierdie parel gesoek, hierdie amazing parel gedoen. Hy het oral gesoek vir hierdie parel. En dan kry hy hierdie amazing parel. En wat doen hy? Toe hy die amazing parel kry, gaan en hy verkoop alles wat hy het om hierdie parel te kry. Ek wil vir jou vertel is, as Jesus Christus nie die mees wonderlikste ding is, wat jy bereid is om alles voor prys te gee nie, het jy 'n ander Jesus. Dis nie die Jesus van die Bybel nie. Van die Jesus van die Bybel, as jy hom ontdek, kan kyk jy na hom en dan sê jy vir jy, alles wat ek het, alles wat so belangrik vir my was in die verlede en in my lewe is niks terwyl van wat ek het in Christus Jesus nie. Hy is die skat waaroor jy struikel en alles gaan verkoop om daai stuk grond in die hande te kry om die skat te kan kry. Alles verkoop. 1 Johannes 2 vers 15. Moenie die wêreld lief hê nie, of die dinge wat in die wêreld is. As iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Kan ek dit vir julle herhaal? Miskien jy het saam met my in die Bybel, gaan kyk nou saam met my daarna. 1 Johannes, amper agter in die Bybel, voordat ons by Openbaring kom. 1 Johannes 2 vers 15. 1 Johannes 2 vers 15 tot 17. Moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie. As iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees en die begeerlikheid van die oë en die grootsheid van die lewe, is nie uit die Vader nie, maar is uit die wêreld. En die wêreld gaan verby en sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. Hoe kyk jy na die wêreld? As kinders van die Here is ons so ingesleep met die manier hoe die wêreld na goedes kyk. Dit wat vir die wêreld belangrik raak vir ons belangrik. Die wêreld se vrees vir die dood, ewe skielik is ons vreesbevange vir die dood. Ek is nie bang nie. Ek is nie bang vir die dood nie. Ek is nie bang vir siekte nie. Die grootste vrees wat die wêreld behoort te hê is om eendag nie in die koninkryk van God in te gaan nie. Dit is die grootste vrees. Want dit wat in die tydelike enigiemand of enigiets aan my kan doen, dis nie vrees nie. Ek hou nie vas aan die wêreldse dinge nie. Want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees. Waaroor is jy besig om te praat die hele tyd? Wat is jou begeertes? Wat is jou hartsverlange? As dit die vlees is die begeerlikheid van die oë, is die grootsheid van die lewe is dit nie uit die Vader nie, maar is dit uit die wêreld. As dit die dinge is waaroor jy dink en waarop jy jou fokus sit, is jy nie iemand wat van die Vader afkom nie, jy is iemand wat nog steeds in die wêreld is. En jy praat soos die wêreld en jy dink soos die wêreld en die wêreld hou van sy eie. En al hierdie dinge gaan verbygaan. 1 Petrus 4 vers 13, maar na mate julle gemeenskap het aan die lyde van Christus, moet julle bly wees, sodat julle ook by die openbaring van sy heerlikheid met blydskap kan jubel. As hy weer terugkom met blydskap kan jubel. Is dit nie wat 2 Korintiërs 14 vers 17 vir ons sê nie, want ons ligte verdrukking, en as jy na Paulus se lyding gaan, hy gaan in hoofstuk 11 vir jou vertel waar hy gaan. Hoofstuk 4 sê hy vir jou, wat ons ligte verdrukking, dink jy by jouself, ligte verdrukking, okay, so dit gaan nie baie erg wees nie.
En dan lees jy hoofstuk 11 en jy besef, gee whiz, okay, waarheen het Paulus gegaan? Hoofstuk 11 vertel hy ons nou net daaroor gesels, wat vertel hy vir ons, waarheen het hy gegaan? Hy's geslaan, hy's met stokke geslaan, hy's gestenig, hy't skipbreek gelei, hy's gehaat. Maar hy sê, hierdie is 'n ligte verdrukking teen dit wat ek gaan ontvang as ek by die Here gaan wees. Romeine 8 vers 18 sê, want ek reken dat die lyding van die teenswoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. So dis baie belangrik mense, as ons praat oor lyding, as ons praat oor alles wat ons gaan verloor as ons vir die Here gaan lewe, is dit belangrik om vir mekaar te sê, onthou een ding, hierdie lyding aanvaar ek met blydskap. Want my oë is gefestig op dit wat ek eendag gaan ontvang en dit op wat ek hier verloor, kan nie opweeg daarteen nie. Iemand wat met 'n lang gesig rondloop oor die lyding wat hy ervaar, is iemand wat nie verstaan wat hy eendag gaan kry nie. Hoe kyk ek dan na goeders wat ek op hierdie stadium in die wêreld het? Hoe bestuur ek dinge wat ek in hierdie wêreld op hierdie stadium het? Hoe kyk ek na dit wat ek nou op hierdie stadium het? Moet ek alles dan nou net opgee? Moet ek alles laat gaan? Nee, maar die Bybel sê wel vir ons, dat die manier hoe ons dit moet hanteer is soos volg. 1 Korintiërs 7, miskien moet jy gou saam met my dit kyk. 1 Korintiërs 7 vers 29. In Korintiërs 7 vers 29. Maar dit sê ek, broeders, die tyd is kort. Van nou af moet ook die wat vroue het, wees asof hulle nie het nie. En die wat ween asof hulle nie ween nie. En die wat bly is asof hulle nie bly is nie. En die wat koop asof hulle nie besit nie. En die wat hierdie wêreld gebruik asof hulle dit nie ten volle gebruik nie. Want die gedaante van hierdie wêreld gaan verby. So wat beteken dit? My lewe wat ek lewe is altyd met 'n oop hand. Die Here gee vir my bepaalde goedes in my lewe. Hy gee vir my 'n vrou, hy gee vir my dalk kinders. Hy gee vir my dalk werk, hy gee my besittings. Maar alles wat ek in hierdie wêreld het, leef ek met oop hande die hele tyd en ek gebruik dit, maar ek weet, hierdie goeders is kortstondig. Hierdie goeders is nie ewig nie. Hierdie goeders is nie wat hou nie. Hierdie goeders is nie wat belangrik is nie. En ek bestuur dit tot eer van die Here, totdat hy iets van dit kom vat. En dan sê ek, Here, dit was anyway hier sinne gewees. Hoe bly is ek hier kom vat dit weer? U is in beheer. Ek lewe in hierdie wêreld, maar ek lewe nie met hande wat toe is nie. Ek lewe nie vir dit wat in die wêreld is nie, maar ek lewe vir Christus Jesus, want vir hom te lewe is oortref alles in waarde. Kan ek weer vir u herhaal, Matteus 5 vers 11 en 12 het gepraat oor die bergpredikasie met Jesus se eerste boodskap aan die mense wat kom luister het. Makarios, gelukkig. Hy sê vir hulle, gelukkig is julle, want die mense julle beledig en julle vervolg en valslik allerhande kwaad en julle spreek om my ontwil. Gelukkig is julle. So wat gaan mense doen in hierdie wêreld? Hy gaan julle beledig, gaan jou beledig. As jy 'n kind van die Here is en jy lewe vir die Here en jy getuig vir die Here en jy praat met mense oor sy woord, gaan hulle jou beledig. Hulle gaan jou vervolg. Hulle gaan valslik allerhande kwaad in jou spreek. Hulle gaan dit doen. Valslike goed van jou vertel. Hulle gaan van jou skinder. Hulle gaan slegte goed van jou sê. Om my ontwil gaan hulle dit doen. En hy sê, as hulle dit doen, gelukkig is jy. Gelukkig is jy. En dan sê hy vers 12, verbly en verheug julle. So, as dit plaasvind in jou lewe, wat moet die toestand in jou lewe wees? Jy moet bly wees. Jy moet rondloop met 'n glimlag op jou gesig, soos die apostels van oud, nadat hulle pak slaaf van hulle lewens gekry by die Joodse raad, uitgestap het en hulle was bly. Mense, dis 'n voorreg om vir die Here te lei. Dis 'n voorreg. Ek dink nie ons verstaan dit nie, dis 'n voorreg. Dit moet vir ons so 'n ding wees.
Here, dis vir my wonderlik dat ek vir U kan lei. Calvin het gesê, waar die gevoel vir die hemelse goeie dinge sterk is, waar die gevoel vir die hemelse goeie dinge sterk is in jou lewe, sal daar geen hinkering wees vir die dinge van hierdie wêreld nie, sodat geen gevoel van armoede of skaamte ons sal dryf na hartseer nie. Armoede, skaamte sal jou nooit dryf na hartseer nie. Hoekom? Want die hart van jou lewe is gefokus op die hemelse dinge. Die Bybel vertel vir ons, lyding gaan iets te geweeg bring in die kerk van die Here Jesus. Dit bring dit altyd teweeg. Dis een van die volgende redes hoekom ons bly is oor lyding. Want lyding sorteer mense wat nie vir die Here lewe nie. Valse ouens wat in die kerk sit, sorteer dit uit. Onthou julle toe Jesus vertel van die saaier? Wat het gebeur met die ouens wat in die saaier, as hy saai, wat gebeur met van hulle? Hulle neem die boodskap met blydskap aan. En dan sê hy, Matteus 13 vers 21 in hierdie gedeelte oor wat sy uitleg van die saaier, sê hy, maar hy het geen wortel in homself nie, hy is net vir 'n tyd. En as daar verdrukking en vervolging kom terwille van die woord, struikel hy dadelik. So vervolging en verdrukking maak dat 'n klomp mense die Here verlaat, want hulle was nooit deel daarvan gewees nie. So die verdrukking wat in die kerk plaasvind, is die gelowige oor dankbaar. Hoekom? Want mense wat voorgee, begin om die kerk te verlaat. Mense word identifiseer vir wie hulle eintlik lewe, die oomblik as vervolging daar is. Die gelowiges bly daaroor om te weet, Here, U sorteer ook mense uit. Iemand wat nie werklik ware kind van die Here is nie, gaan nie bly terwyl daar lyding is nie. Hulle gaan die kerk verlaat. En daarom sê hy vir ons, daarom het ons uithou vermoë nodig. Hierdie uithou vermoë wat deur die Heilige Gees kom. Hierdie werking van die Vader wat in ons lewens verandering bring in ons lewens, is dieselfde verandering wat teweeg gebring word, wat vir ons vashou tot die einde toe. Is dit nie wat Filippense 1 vers 6 sê? Hy wat die goeie werk in ons begin het. As die Here die goeie werk in jou begin het, gaan dit iets wees wat gaan volhou tot die einde toe. Die uithou vermoë wat sal aangaan. Daarom sê Matteus 10 vers 22, julle sal deur almal gehaat word terwille van my naam. Julle sal deur almal gehaat word terwille van my naam. Ek dink baie keer het ons nodig om miskien terug te gaan na die Bybel toe en net rondom lyding te gaan lees. Hoe vol is die Bybel daarvan? Hoe vol is dit daarvan dat Jesus hieroor praat? Hier sê hy, en julle sal deur almal gehaat word terwille van my naam. Maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. Volhard tot die einde toe. Kind van die Here, een van die oproepe in jou lewe is jy in die allerheiligste wandel daar waar God self is. En jy wandel saam met Christus, gaan dit wat met Christus gebeur het met jou gebeur. Hy het gelei, jy gaan lei. En as jy by jouself dink, ja, maar was daar nie mense wat baie van Jesus gehou het nie? Wat van die tollenaars en die sondaars wat graag na hom geluister het? Ja, Herodes het ook graag geluister na Johannes die Doper en hy het hom doodgemaak. In Johannes 6, as Jesus vir hulle vertel, as die Vader jou nie trek nie, sal jy nooit kom nie, verlaat almal hom, dat hy vir sy disippels sê, wil julle nie ook my verlaat? En as hy hang aan die kruis, is daar 'n paar vroue in Johannes. En in die bokkamer, nadat hy vir 3 jaar lank gepreek het, wonders en tekens gedoen het, vir duisende kos gegee het, in die bokkamer daardie aand, hoeveel mense is bymekaar? Omtrent 120. Sal altyd die minderheid wees. Die Bybel sê dit, sal altyd die minderheid wees. Maar dit wat ek ontvang, en dit wil ek hê jy moet onthou, dit wat ek ontvang uit die Here uit, terwyl ek ook deur lyding gaan, en dis wat die Bybel ook vir my sê, ek ontvang troos terwyl ek deur lyding gaan, ek groei in my geestelike lewe terwyl ek deur lyding gaan, ek lees die Bybel beter as ooit tevore as ek deur lyding gaan. My geestelike groei is besig om al hoe erger, groter en beter te raak as ek deur lyding gaan.
Lyding is goed vir die gelowige. Lyding bring vir my terug na die plek toe, dat ek terugkyk en besef wie wat jou aanhou. Dit wat jy hier op aarde kan verloor, is niks in terme van die ewige wat jy gaan ontvang nie. Ek wil jou vanmôre vra, is dit waar in jou eie lewe? Is daar 'n opgewondenheid in jou hart vanmôre om te sê, Here, maak nie saak wat van my al weggeneem kan word nie. Ek is net 'n bestuurder hier op aarde. Bestuurder van goed wat U vir my gegee het. Maar Here, al vat U van my dit alles weg, weet ek verseker, een ding wat niemand van my kan wegvat nie, is my wandeling saam met U in die allerheiligste, van nou af en tot in ewigheid. Amen. Kom ons buig ons hoofde. O Here Jesus, ons moet bely, ons is so baie keer so vreesbevange oor wat mense van my sal sê. Wat mense aan my sal doen. Here, ons is so baie keer so gefokus op hierdie wêreldse dinge, dat ons maar net so lyk soos die wêreld. O Here, vergewe ons. Mag ons harte gerig word na U toe. Mag ons begeertes alleenlik wees om U te verheerlik. En dat dit wat U vir ons gee in hierdie wêreld, dat ons dit so sal bestuur, met oop hande, wetende Here dat U dit enige oomblik weer sal kan terugvat. Ja Here, dat ons so sal lewe, dat maak nie saak wat in hierdie wêreld met ons gebeur nie. Dat daar blydskap in ons lewens altyd sal wees. Want ja Here, ons bely, dat vir my is die lewe Christus, en die sterwe, dis 'n wins. Amen. Ontvang die genade van die Here en gaan huis toe in sy vrede. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met die elkeen wees en bly, totdat Jesus Christus ons kom haal. Amen.